But you show them today, you can be down, but you don't need to be out. It's time to arise. You need, with your testimony, you give them the opportunity to arise again and tell them, as die einde hier nie. Whose report will you believe? We will believe the report of the Lord. Die wat ik daar laat, die was ook nooit gedoen. Stem zie hem, bigger than gang. Hier is hij. Nooit zal ik eens op mijn taart, als ze mij vragen voor een fiets en een kan. Ik zal later mij toe en is mijn ma wat mij wijst dat zij blij is, ik nog in Japan. Hij zei kijk dat u stip ik, dus laat ik het weg, kan me zeggen dat ik lekker gekaas is. Hij zei kalter die fight is die veel. Ik zie Afrikaans 21-7. Tot mijn prijs voor een fiets, en als ik ga zampen, ze sippie die beats, ik doe damage. Koppen met Christy, Kim en Lexi. Alles bugs wat hulle sien op Betsy. Autoriteit in my sy en ek call het hier as ek rug is, al zeker as 16. Get, nou en passive aggressive. Ek wil rippers en nek en ek snip het. Hou my voet op die bed en ek skuif onder rippers. Ek wijs hier die pois wat het zit is. Rap er aan my hand op my sleeve as my vesten. Ons het die streek gemaakt aan my question. Wat ek jump op die drill, ek is Venom. Toe drop my betappie, nog steeds ek was second. Ek sê die man een hond wat possesses. Sy is gevolg, as die kiks is geëdit. Ek sê don, ek sê beste, ek sê dat ek slaat al die rippers. Is blij as faggots. Ek wat rules en ek ben het soos Beckham. Soets ek net soos ek het Vanessa. As net Instagram models wat message. Ek was like young, ek was dom, ek was reckless. Hou op by je net daar wat jou nikkers. En sy maak nie nog sens hier die neiers wat mumble die rappers. Wat nou so in trippers. Wil sy koffer my kom uit sy bedses. Bra my op, so dan 10 my gestep. Wat die reden sy sluis my broer, sy moet getsekken. Sy kennis kan trek ek sy magnet. Ek heb hoppers en saks op en limkes. On gang, heel tijd KZM, Kalse gang, CPT, uit wat ons doen, Rich Boy, uit sy beat, CPT beats, bigger than gang.